was ongelooflijk dankbaar geweest toen ik die toekenning gekry het. Dit was deel van een hele klomp eposse daai dag. En mense is altijd, als jy in onderwijs of opvoedkunde toekenning kry, is mense so bietjie huiverig, want dit is nooit een individu se pogings nie. Dit is altijd een span en een span om mens. En ek dink die werk wat ons by Groenkloof campus gedoen het en die fakulteit opvoedkunde by die Universiteit van Pretoria, is een span mense, een span van honderde mense. So vir my is hierdie toekenning, erkenning vir almal se werk, nie net my eie nie. Die FHK doen wonderlike werk op die oomblik. Elke keer as ek iets sien, is dit so positief en is opbouwend en is inspirerend, en dan denk ek, ja, dit is waar dit eintlik gaan, dit is die hart van dinge. En ek denk, die FHK speel een belangrike rol in Suid-Afrika, om juist daar die type inspirerende stories rondom Afrikaans vir allemaal toegankelijk te maak. Ons allemaal het groot geword met die wonderlike sangbundel, ons allemaal ken die woorde, maar Afrikaans gaan oor baie meer as net dit, en ek denk, dit is kritisch vandag. Wel, die laaste paar jaar het vir ons gewys dat Afrikaans is heeltemal onmisbaar in ons samenleving. En ek dink, daar was ongelukkig was daar 'n tyd gewees wat taal spesifiek, dis baie reductionistisch gesien, dis net gesien as 'n instrument om te communikeer. Maar ek dink, iemand het vandag by symposium gesê, wanneer daar 'n bedreiging is, is daar aksie. En ek dink, dit is tot ons voordeel dat daar wel bedreigings was in die laaste ruk. En dan het mense wat voorheen op hulle lauwere sou gesit het, het tot aksie oorgegaan. En dit het gewys dat taal baie meer is as net 'n instrument van kommunikasie. Dit is waar ons kultuur en ons waardes en ons liefde en ons woon en ons werk uitgeleef word. Ek was bevoorreg geweest, ek kon van graad 1 af tot al die pad tot by doktorsgraad in Afrikaans gedoen het. Ek het nooit eers ek kan nie onthou dat ek 'n besluit geneem het om my proefskrif in Afrikaans te doen nie, terwyl vandagse studente moet 'n aktiewe besluit neem om dit in Afrikaans te doen. Gelukkig is daar wonderlike meganismes om hulle te help daarmee. Ek dink dit is ironies in onderwys dat in 'n veld waar daar soveel teenstrydige navorsingsbevindinge is moedertaalonderrig die een aspek wat konsekwent in konteks na konteks oor dekades heen gewys word dat moedertaalonderrig is die beste manier om te onderrig en om kwaliteit onderwys te verseker. En tog neem ons in Suid-Afrika ander besluite op die oomblik. En as jy vra wat my boodskap sou wees om te onthou dat die belang van moedertaalonderrig gaan wyer as net die taal. Dit strek oor 'n hele leeftyd. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.